Hallo vriende. Baie welkom weer terug. Ons gaan net gaan gebeur die gereed maak vir vandag se sessie. Dis vir die laaste sessie by die Altonstasie agter my in die treinspore. Eendag sal ons 'n video kom maak hier van die trein eintlik inkom. Ons 'n pragtige stoomtrein wat daar van die Kaap kom. En as ons spesiaal vir julle kom afneem. Maar dis nou winterse tyd, so hy loop nie nou nie. Wees nou rustig. Dryf 'n koppie koffie soos ek altyd sê. Kry mense by mekaar. Ons is nou weer terug by julle. Welkom terug, lekker na musiek geluister nou. En ons maak nou klaar vandag met eintlik twee reekse oor Galasiërs. Hierdie een het ons gefokus op verhoudings. En met betrekking tot die verhoudings is dit dan ook 'n spesiaal om so die laaste een te doen rondom die vrug van die Gees as 'n getuie dat ons kinders van die Here is. Nou is 'n bietjie winderig vandag hier so. Hoendie staan nou lekker hier in 'n hoekie waar dit nou nie baie wind is nie. Ek so 'n bietjie te mekaar waai, moet nou nie bekommerd wees nie. My haar is maar net te mekaar. Ek is daarom maar uit. My haar is maar net 'n bietjie te mekaar. Ek hoop nie ek is te mekaar nie. Ek wil graag vir 'n gedeelte lees, die laaste gedeelte uit Galasiërs, hoofstuk 5 vanaf vers 24, die mooi getuienis en uitdaging wat Paulus eintlik, onthou julle ons begin het gesê dat die Jode het bietjie te mekaar geraak, die Joodse Christene, want hulle wou nog die wet nakom en die besnydenis. En eintlik stel Paulus daar in die begin van Galasiërs dat deur Jesus Christus is eintlik die evangelie. En dan beweeg ons so deur Galasiërs en ons nou by die praktiese gedeelte van Galasiërs, die lewe in Christus in God en waar ons nou praat oor die vrug van die Gees onder andere en beheer van die Heilige Gees. Nou hier in vers 24 lees ons die volgende van hoofstuk 5: Die wat aan Christus behoort, die van ons wat sê ons kinders van die Here, het hulle sondige natuur met al sy hartstocht en begeerte sê gekruisig. Ons het gedissiplineer, ons lê dit af. Ons lewe deur die Gees. Nou die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Dis die Heilige Gees wat my help om kind van God te wees. Ons moenie vermaand wees, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Dis interessant hoe hierdie twee tekste reguit gaan die laaste vers na verhoudings toe. Ons kindskap in God word gevestig in verhoudings. Ek wil amper so ver gaan, ek het nou nie Bybelteks hier voor nie, maar ons kan nie alleen Christen wees nie. Want as die tweede gebod nie sin maak wat God sê ons moet ons naaste lief hê soos onsself nie. God het gesien Adam was alleen. Toe skep hy van 'n vrou, dan moet 'n verhouding wees. God is 'n verhoudingswese. En in die verhouding lewe ons as kinders van God. Daarom kan ek nie leef buite die gemeente nie. Ek word in die gemeente, die gesin van God, daar vind ek myself tussen broers en susters en daar skaaf ons mekaar. En daar help ons dat die karakter van Jesus in ons midde uitkom. En ons help mekaar daarmee. Ons kan dit nie doen as ons nie kinders van die Here is. Ons het die Here nodig. En daarom, terwyl ons sê ons kom onder beheer van die Heilige Gees, sê ek, Here, kom help my dat U Gees my gedrag bepaal. Onthou daai bandjie van die jong mense, wat moet hier Jesus doen in tye waar daar vrae in jou harte is? Hoe tree ons op? Dan sê ons, hoe sou die Here dit gedoen het? Die Heilige Gees kom openbaar dit. En nou vra ek dat ons is harte voor die Here ondersoek so na die laaste vers of die laaste sessie van hierdie in Galasiërs. Vriende, ons het so nodig dat daar vrede tussen ons moet wees. Daar mag nie 'n ou miswolkie wees van vertwyfeling nie. Daarom wil ek vir julle baie mooi vra. Moenie te lank bly rondom die donker goed nie. Elke keer dat julle kom uitdaag en sê maak vrede. As hy persoon langs jy sit vir wie jy lief is, trek hulle nader, wees dankbaar as iemand wat jou lief het. Want ek kan nie verstaan hoekom hy nie vir my lief het, nou laas nog die Here my lief het nie. Ek so dankbaar daaroor. Maar wanneer die Gees van die Here vir ons leer, dan sê ons, Here, laat ons oordentlik optree. Dit is mooi speel met mekaar. Want onthou, alles wat jy doen, en wat jy sê, en wat jy beplan, en wat jy kop is,
Jy moet met die som totaal van jou wese, met jy elke dag onder die kruis van die Here Jesus deurloop. Jy kyk in sy oë, jy sien wat hy vir jou gedoen het. En as daar kwaad in jou hart is, ek wil nie jy wees nie, my vriend. Mag die Here my seën dat ons nooit so wees, dat ons met 'n kwaad hart die dag by die huis uitstap onder die kruis van die Here Jesus deur. Vanaand wanneer ek in my slaapkamer ingaan, dat ons gaan rus, wanneer ek my oë toemaak en gaan slaap, dat daar vrede in my hart sal wees, want ek weet, my verhouding met my mense is reg, en my verhouding met God is reg. Mag die Here die mans en vrouens seën hier, wat nou luister na hierdie video. Asseblief my broers en susters, mag het wees dat julle nie kwaad vir mekaar slaap, kwaad opstaan, kwaad werk toe gaan nie. Want ons weet nie of ons ooit weer mekaar sal sien om vrede te maak nie. Die oomblik as die ding gebeur, wag net so 'n bietjie dat dit afkoel en dan maak julle dit reg. Lewe as kinders van God. Die Bybel sê hier, die wat aan Christus behoort, sê ek is 'n kind van die Here. Die Here kom help my asseblief ook daarmee. Kom ons bid net saam. En Here, wanneer ons dink aan ons gebrokenheid, ons mensheid, die vlees, my verstand, my gedagte, my selfsugtigheid, dan is ek skaam daaroor. Baie skaam. Ek is skaam oor die skade wat ek in mense se lewens veroorsaak het in my hartvogtigheid. En ek wil graag Here namens al die mans praat wat luister na hierdie video en selfs die wat nie luister na hierdie video nie. Asseblief kom maak ons harte sag. Kom maak ons die leiers in ons huise. Kom help ons op te staan dat ons ruggraat sal hê. 'n Ruggraat van staal en 'n hart van goud. En help ons Here om saggies met ons mense te werk. Ek bid vir die mamas. Seën die vroue wat U vir ons gegee het en die mamas. Dankie Here vir die verantwoordelikheid wat U vir ons gee in ons huise ook. As ek nou praat na ons die paas. En ons kinders is vir ons kosbaar. Mag daar nie 'n dag omgaan dat ons nie tyd spandeer met hulle en nader ook aan hulle beweeg. Seën dan vir ons Here om U te aanbid, ook in die getuienis dat ons as kinders van U, ons gedrag word deur die Gees bepaal. Amen. Vriende, mag die Here vir ons seën dat ons leer om mekaar se harte te leer ken. Te verstaan, mekaar se harte lief te hê. Dat ek 'n bietjie uit myself kyk. Meer bekommerd wees oor die balk in my oog wat ek moet regmaak as die splinter in die ander een se oog. Mag die Here vir ons leer dat ons saggies aan mekaar vat, sodat sy naam verheerlik mag wees. So seën die Here vir ons so. Jy het Galasiërs gelees, gerus weer die hele Galasiërs brief. Kyk of die Here vir iets spesiaals of iets anders miskien daar gee. Mag die Here vir ons seën ons volgende keer weer by mekaar kom. En onthou, wees lief vir die Here want hy is lief vir jou. Totsiens. Sien mekaar weer volgende keer soos die Here wil.